En hier sit hy, Eugene Miller, die hoofbestuurder van Kynoch Kunsmis. Baie welkom by ons in die ateljee. Môre. Wie is Kynoch? Vertel ons eers. Jan Harm, Kynoch is 'n toonaangewende verskaffer van kunsmisprodukte, hoë gehalte in Suider-Afrika aan voedselprodusente. Wat ons najaag, is om verbeterde doeltreffendheid na die plaas te bring. En alhoewel ons roumateriale meestal invoer, meng ons dit by een van ses van ons aanlegte tans en versprei dit van daar af na ons kliënte. OK, jy praat van verbeterde doeltreffendheid. Wat bedoel jy daarmee? In kort, dink ek daar's oor baie jare verskriklik baie inligting ingesamel oor bemesting wat nodig is op die plaas. Maar wat dalk agterweë kon gebly het, is om te kyk na die doeltreffendheid daarvan. So by Kynoch kyk ons spesifiek na die doeltreffendheid van ons produkte om verbeterde doeltreffendheid van die produkte self te bring. Daar's sekere middels wat ons eksklusief in Suid-Afrika versprei en dan, wat nog meer is, bring ons ook sekere verbeteraars wat ons in die produkte inwerk wat dan ook die gewas se effektiwiteit verbeter en eintlik maar die metabolisme van die gewas ook aanjaag. En daardie kombinasie van verbetering kan winsgewendheid van die voedselprodusent daarbuite verbeter. Jy praat van winsgewendheid. Hoe kry Kynoch dit reg? Kyk, wat ons doen, is ons bring hierdie produkte na die tafel en dan meer as net om te kyk na die effektiwiteit van die produkte en ook die gewasse, kyk ons ook dan spesifiek na sekere benadering wat ons volg om groei spesifiek vir elke gewas op die regte tyd die kunsmis of die voedsel wat hy nodig het te gee. En daardie benadering op sy eie kan verbetering in doeltreffendheid van die gewas en uiteindelik gewasproduksie verbeter. Dit is wat ons dan uiteindelik daar probeer doen. Okay, dit is 'n groot klomp goed waarvan jy praat. Gee vir ons 'n paar voorbeelde. Kyk, van ons onlangse suksesstories sluit suksesse in op baie gewasse, 'n hele reeks gewasse daar buite. Ons praat van mielies, suikerriet, sojabone, droëbone, neute, wortels, selfs gemmer. En onlangs het ons al resultate gekry waar ons op mielies in die Noordwes meer as 50% verhoging in opbrengs gesien het. Meer as 70% op droëbone in Limpopo, ook 30% op tomaties, 50% op sitrus. En wat vir ons nog meer belangrik is, is dat hierdie is, soos jy kan sien, op 'n wye reeks gewasse, maar ook 'n wye geografiese area. So dis nie iets wat net eenmaal reg gekry word nie en die herhaalbaarheid daarvan wat ons besig is om te kry, is wat ons baie opgewonde maak. Waarlik uitsonderlike persentasies waarvan jy praat. Net 'n laaste vraag, het jy enige advies vir die komende seisoen? Dit lyk asof dit miskien nog 'n uitdagende seisoen gaan wees. Ja, ek dink dit is so. Jy het ook gekyk nou na die weer, is lekker warm daar buite. En as jy ou kyk na die weervoorspelling soos dit tans is, en ons kyk na produksiekrediet wat beskikbaar is vir die voedselprodusent daar buite, dan kan dit moontlik wees dat daar minder aangeplant gaan word hierdie jaar wat kom. As ons dan op daai manier daarna kyk, moet ons noodwendig gaan kyk om die beste lande te plant en die lande wat minder potensiaal het dalk te laat oorstaan na volgende jaar toe. Maar daar waar jy dit doen, moet dit baie oordeelkundig gedoen word. En 'n ou moet seker maak dat jy nog steeds die regte ding doen. Al die basiese beginsels van verbouing bly vas staan. Ons kan nie compromise nie. En ons moet die beste doen wat ons kan met dit wat ons plan. So ek bedoel, dit gaan 'n uitdagende ding wees, maar ons kan sien dat julle gelukkig, jy weet, wat julle vir die boere bied, is waarlik, as jy kyk na die persentasieverhoging hier, dis waarlik uitsonderlik. Nou ja, Eugene Miller, die hoofbestuurder van Kynoch Kunsmis, dit is wonderlik vir ons dat julle so betrokke is in die landbou, ook 'n groot gedeelte van ons kykers wat betrokke is in die landbou. So alle sterkte vir julle en natuurlik vir al die boere daar buite. Dankie, Eugene. Ek kan dieselfde sê. Ek dink die boere daar buite in Suid-Afrika doen uitstekend met die resources wat tot hulle beskikking is om voedsel op die tafel te sit. So ons kan aan almal van hulle baie dankie sê. Baie dankie, Eugene, dankie dat jy by ons kom kuier het.